Goeiedag na IN Nuus. Een van die nuutste gevalle van moord het gisteroggend onder die neus van inwoners van Pynrand Hoedstok in Kaapstad plaasgevind. 'N Liggaam van 'n jong meisie is op 'n open veld in Pynrand gevind. Die liggaam behoort aan 'n bekende inwoner van Pynrand. 'N Ondersoek is by die Hoedstok polisiekantoor oopgemaak. Die polisie weet nog nie wat die oorsaak van die dood was nie. Hulle sal 'n volledige ondersoek doen na die dood van die jong meisie. Een van die inwoners van Pynrand sê dat die meisie 'n bekende prostituut was in die omgewing en was bekend om met die verkeerde skarre te hang. Sy sal altyd vroeg in die aand tot vroeg oggend die pad loop. Nog 'n inwoner van Pynrand het gesê sy sal gereed sien die meisie op hoeke met haarself praat. Sy dink dat die meisie 'n pasiënt van Valkenburg was en op medikasie is. Die polisie sê die ondersoek is aan die gang en sal die gemeenskap op hoogte hou. Goeiedag.